Vir nog 'n episode vandag gaan ek julle wys hoe trek ek my poppe aan vir aan. Okay, so dis Newborn Babies, dis my kleintjie Lea. En as julle wil hê met ons nog make-up of poppe doen of dansliedjies, kommenteer wat ek moet doen en sê vir my asseblief. En dis my seentjie, hy het nog nie 'n naam nie. Hy het bloue. So comment ook below wat dink julle moet sy naam wees? Okay, so vir my meisie gaan ek 'n die aantrek, 'n doek. Ja, my seentjie se doek. Ja, my seentjie se sweater, want hy is net en hy het nie baie klere nie. Vir hom gaan dit bietjie meer soos 'n wit een wees. Wit en getikeerd, want ek het nie baie klere vir hom nie, soos ek sê. En dis sy pants. So dis wat hy gaan aantrek. Vir my meisie het ek al van Desember af. Die Desember, ek het nog gekyk vir Kersfees as 'n Kersgeskenk by my auntie. As Tannie Debbie dalk my video's afkom of hulle dalk sien, of Tannie Debbie se kinders, ek sou dit nou hoor wat gebeur het en sal jy ophou daarmee. En asseblief like en subscribe met julle, asseblief, asseblief. En die is nog een van my pictures wat sy onder gaan aankry en dan vir sokkies. Stop sokkies. Okay, met wie moet ons eers begin? Ek dink hom. So ja, ek gaan net gou sy doek change, want ja, ek gaan dit doen met al my kleintjies en dan sal ek by julle wees. So nou, ek dink ek julle kan so hom sien. So ek ons gaan kom change nou. Ek gaan nie net kamera afvat. Ek dink dis 5 minute, maar ek kan dalk 'n bietjie langer vat, hang af hoe lank ek vat. Maar okay. Ons sien. En welkom terug. Ja, ek gaan net gou sy doek buckle up. So as julle wil hê ons moet make-up, hare of dansvideo's, vacation video's, sulke goed afsit, comment below wat moet ons meeste op ons channel doen. Ek is besig om hom op te top en hom op te tag. As jy meisie is, comment ook below en speel jy nog met poppe? Asseblief moenie vir my sleg sê nie, maar ek is 10 en ek speel nog met poppe. 'n Poppe is net soos vir my iets wat ek reg enjoy om te doen. Vir baie mense kan dit dalk nie wees nie, maar vir my is dit een van my hobbies om te doen. Verskoon dit, dis my sussie, sy bring net vir my koffie, sit net daar. Koffie. Ja, dankie. Dis hierdie ding van voor. Ja. Okay. Hoi julle. Sy het my voor dat ek die ding van voor begin, want ek het 'n video gekyk saam met haar, maar ons het nou afgegaan. Toe voor sy my maar net gaan ons hom weer van voor af begin. So ja, toe sê ek net vir haar ja, want ek gaan hom voor af begin. Baie mense sê jy werk hoef nie te babas, dis net 'n pop, okay, dis net 'n pop. Maar vir my is dit soos 'n rituaal. Soos julle weet, ek het 'n boetie. Ek kan nie sê die beste in die wêreld nie, maar ook nie die most common om mee te lewe nie. Hy het al oor my poppetyd baie kry. Hulle gebruik as 'n jump. Ja, nie regte baie nie, hy het net letterlik oor hulle gaan staan. Ja, Okay, my sussie, voor kan sy my weer maak met haar pop, maar op, sy is nie baie playful op hom nie. So wat dink julle moet ek? Laat sy 'n video op my channel maak, want sy het nie haar eie channel nie. Of moet ek laat sy nie? Minuten 16 Sekunden. Ek sien hulle, ek weet nie hoekom nie. Ek loop net om dit te doen. So ek gaan net doek gechange as ek al klaar uitgetrek het. Baie mense vra van, trek julle so uit? Ja, dis my manier van uittrek, ongelukkig. Ongelukkig is dit hoe ek hulle uittrek en dis ongelukkig hoe ek met hulle doen. Asseblief. Okay, so sy is een van my poppe wat ek wel mee geoefen het. Maar ek sukkel met daai so sterk te kry, want daai ene is bietjie meer unstickable soos die ene. So my poppe, daai een is nog vol silikoon, maar die een nog nie. Dis net die uithoek wat ek nog gaan afsit. Okay, wat moet ek eers aan? Okay, so ons gaan die op die ene eers aantrek. Dis net een van my favorites en ek like dit erg. Ek weet nie hoekom nie. Dis net party van die goede soos my favorites. Soos ek wou die ene net aangetrek het, maar dit is winter hier ons en hoekom wil jy 'n ys en barbecue wat in die koue wees? Dis net soos partykeer, ek dink die gaan dalk 'n lang video is, ek weet nie. My YouTube channel moet maar vir my, my YouTube ding moet maar vir my uitgoooi wat ek gaan wees. Maar ja. Ek gaan julle ook wys hoe sit ek hulle in bed. Iemand sê sy gaan Hallo. my help Ja, ek sal. met my seentjie. So julle, Jy kan hom maar gaan maak as jy wil. huh? Hy dink nie vanaand maak nie. So hier is Hy het al gemaak, hoor. my sussie se seentjie, sy lyk al mooi. So ons gaan En julle weet wat gaan julle ons moet doen saam asseblief tussen hom. hom in die kot sit of in die pram. Ek het net altyd kot eers doen. Ek het altyd kot dan. Dan sal ek die pram vat. So terug. En hier is speelgoed uit wat ek daar gesit het. Ek het gister vir Lea saam met my winkel toe moes gevat, so ek het 'n paar speelgoed saam ingepak. Okay, laat ek ons By jou hom bed die of aan. daai een? O ja, nee. Maar een is Lea se. Kan jy op my kant so gooi asseblief, girl? En baie keer like ek te imagine my sussie is my maatjie. Want ek het nie baie maatjies nie. Ons is by 'n nuwe ding en ek doen homeschooling. Ons het getrek van blomme af. Ek gaan nie sê waar nie. Ek sal sien kan wil ek of moet ek. So comment below as ek moet ook. So ja, en Lea het 'n tannie wat lekker is. Soos ek sê, die seentjie is splinter nie. Hy het physically niks. Een stak kleur, daai een wat ek gehad het. Kan jy op my goed so swaai en daai en hom skryf? En ons moes ek een van my ou kussings gebruik het om sy bed op te vas, want hy was so klein, hy het nie baie in sy bed ingepas nie. In sy kotkrib nie. So ja, en aan die begin het hy 2 dae by my geslaap, so wat baie international vir my was. Maar kom ons kyk wat doen my sussie om hom in te tak. Jy moet bietjie nader. So hy Okay, is dis hy weer nou in sy ingetak, krib maar wys hoe het ons die bed moes gemaak. Okay, dis die met 'n bed. ou kussing En wat ek ons nie gebruik nie. Nou, dis weer bed, so kom ek trek hom net uit laat hy nader kan kom. En net weer gerefresh word. So kom ek is sy hom moet aanval. Okay, dis van binne uit. Dus so kom ons 'n kussing so aansit. Maar okay. Sissie, hou gou so. Ek like om die butterfly sheetsie in te sit. Want dan sy hou daarvan en ja. Vir Okay, alles so vir ons ek sal dit so babatjies sal ons deken. dit doen. Ag, en dan het ek 'n fuzzy een wat hane is, verseker. En dit pas by my sussie se beddegoed, jy kan sien dis dieselfde. So ek dink ek gaan hom so vandag insit dat hy fuzzy oor kante is, so kleintjie fuzzy is. Kyk, dis waar sy gaan slaap vanaand, so kom ons